Liewe vriende, ek groet u weer eens in die wonderlike naam van ons Here en ons Meester, en dit, soos ek altyd sê, dis elke week vir ons 'n baie groot voorreg om so saam met u te kan kuier rondom die woord van die Here en met mekaar te kan deel en mekaar te kan bemoedig en aan te spoor, en by tye moet ons mekaar vermaan ook, want ons weet om die pad van die Here te loop is 'n uitdaging, dis nie altyd 'n maklike pad nie, dis nie net altyd 'n lekker pad nie, maar dit is lekker om die Here te dien, maar dis wonderlik wanneer ons so as kinders van die Here reg oor ons land en oral oor by mekaar kan kom deur middel van TV, en dat ons saam die Here kan aanbid, dat ons saam kan hoor, wat is dit wat die Here op mense se harte lê, en hoe kan ek dit gebruik om ook vir my aan te spoor in hierdie lewe. So, dankie vir die voorreg wat ons het om saam met u te kuier, en mag die Here ook dan hierdie tydjie saam ryklik kom seën. Kom ons sluit die oë, dan bid ons saam. Hemelse Vader, ons sê vir u so baie, baie dankie dat ons, Here, net kan weet, dit is een groot voorreg wat u vir ons gee, om so by wyse van televisie met mekaar te kan vergader. Here, dat ons kan die voorreg het om by mekaar te kan kuier rondom die woord van die Here, en dat ons kan bid en vra in hierdie dag, dat u hierdie tydjie saam sal seën. Here, dat dit vir iemand kosbaar sal wees, dat dit vir iemand tot 'n bemoediging sal wees, tot 'n seën sal wees. Ja, Here, dat ons dit selfs verder sal kan uitdra na nog iemand anders toe. Kom seën vir ons dan hierdie tydjie saam asseblief, en word net verheerlik in en deur ons lewens. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Amen. Nou, liewe vriende, ek wil graag saam met u lees hier in Handelinge hoofstuk 2, en ek gaan hier weer 'n hele paar verse lees. Handelinge 2 vanaf vers 1 tot 21 gaan ek vir u lees. U weet, dit is die bekende gedeelte van Pinksterdag, die uitstorting van die Heilige Gees. En toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal eendragtig by mekaar. En daar kom skielik uit die hemel 'n geluid soos van 'n geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur, wat hulle self verdeel en op elkeen van hulle gaan sit. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees en het begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. En daar het in Jerusalem Jode gewoon, godsdienstige manne uit elke nasie wat onder die hemel is. En toe hierdie geluid kom, het die menigte saamgedrom en was in die war, want elkeen het gehoor hoe hulle in sy eie taal spreek. En hulle was almal verbaas en verwonderd en sê vir mekaar, is almal wat daar spreek dan nie Galileërs nie? En hoe hoor ons hulle, elkeen in ons eie taal waarin ons gebore is? Pathers en Meders en Elamite en die inwoners van Mesopotamië, Judea en Kappadosie, Pontus en Asië, Frigië en Pamfilië, Egipte en die streke van Libië by Cyrene en Romeine wat hier vertoef, Jode en Jodegenote, Kretense en Arabiere, ons hoor hulle in ons eie taal oor die groot dade van God spreek. En hulle was almal verbaas en radeloos en sê die een vir die ander, wat kan dit tog wees? Maar ander het gespot en gesê, hulle is vol soet wyn. Maar Petrus het opgestaan met die 11 en sy stem verhef en hulle toegespreek, Joodse manne en almal wat in Jerusalem woon, dit moet julle weet en luister na my woorde. Hierdie mense is tog nie dronk soos julle dink nie, want dit is nog maar die 3de uur in die môre. Maar dit is wat deur die profeet Joël gespreek is. En in die laaste dae spreek God, sal ek van my gees uitstort op alle vlees, en julle seuns en julle dogters sal profeteer, en julle jongelinge sal gesigte sien, en julle ou mense sal drome droom. En ook op my diensknegte en diensmaagde sal ek in die dae van my gees uitstort, en hulle sal profeteer. En ek sal wonders gee bo in die hemel en tekens onder op die aarde, bloed en vuur en rookdamp. Die son sal verander in duisternis en die maan in bloed, voordat die groot en deurligtige dag van die Here kom. En elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word.
Net tot sover dan die geleesde deel. Nou, liewe vriende, soos jy nou weet en gehoor het, dit was Pinksterdag gewees, Pinkstersondag was hierdie geval gewees, Pinksterdag was op die eerste dag van die week gewees. Ons weet dat al die wonderlikheid van die feeste wat ons vier, is feeste wat vanuit die Ou Testament kom. En in die Ou Testament was hierdie feest genoem die feest van die weke. Dit het plaasgevind na Paasfees. Vanaf Paasfees het hulle 7 weke getel, met ander woorde 49 dae, en dan die 50, die 8ste week, wat dan begin het met die 50ste dag, was dan genoem die feest van die weke. En dit was wanneer die mense die eerste oes van hulle koring gebring het, die vroeë oes van die koring, het hulle dan hulle offer gebring aan die Here. So, dit was die feest van die weke gewees. En so weet ons dan ook vandag, in ons tyd is ons na die opstanding van Jesus, dan tel ons ook 7 weke af, wat 49 dae is, en dan die 50ste dag is dan die begin van die Pinksterfees. Nee, so dit is eintlik kosbaar as 'n mens sien, hoe dat hierdie feeste saamloop, en hoe dat die feeste nie hulle betekenis verloor het in die Nuwe Testament byvoorbeeld nie. So, dit was Pinkstersondag gewees, wat hier plaasgevind het. En nou weet ons, wat het op Pinksterdag gebeur? Wat was die betekenis van Pinkster gewees? Ons weet dat dit was God wat deur sy gees in sy kinders kom woon het, deur sy gees hulle kom vul het, hy het deel van hulle lewens geword, hy was nie nou meer daar en daar nie, hy was nou in hulle, net soos wat hy in ons as sy kinders woon vandag. Saam met dit het God gekom en hy het sy kinders kom bekragtig vir die opdrag wat hulle gekry het. En wat is die opdrag? Gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie. Dit is wat ons mos in Handelinge 1 vers 8 ook lees. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal, waarvoor is die krag? Om getuies te kan wees, om uit te kan gaan en met ander oor die Here te kan praat. So, dit is krag wat die Here vir ons gee deur sy Heilige Gees, wie nou in ons woon, sodat wat ons ook al vir die Here wil doen, dat ons dit kan doen vanuit die krag van die Here, om die Heilige Gees toe te laat, om die werk te doen, wat net hy alleen kan doen. Maar verder was dit ook die uitstorting van die Heilige Gees, sodat dit heiligheid in ons kan werk. Die Heilige Gees wil die heiligheid van God in ons lewens werk, en hy wil alles wat onrein is, wil hy uitwerk, want dit hoort nie in ons lewens nie. Elke verkeerde gesindheid, elke verkeerde motief, elke verkeerde geaardheid wat daar in ons is, hy wil dit uitwerk in die naam van die Here, sodat ons meer soos Jesus kan wees, meer soos Jesus kan lyk, wil ek amper sê. So liewe vriende, waarom sou God sy gees uitstort in ons harte? Weet jy hoekom? Want God wou nog al die tyd onder sy kinders woon. God wou nog al die tyd naby aan sy kinders wees. Jy weet, ons weet dat die hemel is God se troon, die aarde is die voetbank vir sy voete. Maar ons maak die fout om altyd te dink, God is daar ver, hy is daar bo ergens, en as ek by hom wil uitkom, dan moet ek baie pogings aanwend. As ek bid tot hom, dan moet ek hard genoeg bid, dat my gebed tog net by hom kan uitkom. Jy weet mos so baie kere, 'n mens voel, my gebed gaan net tot teen die plafon, dit gaan nie verder nie, maar dit hoef ook nie verder te gaan nie, want God is in ons, deur sy Heilige Gees, hy hoor elke sigting. So, die Heilige Gees wil vir ons die heiligheid werk, sodat ons meer soos die Here kan wees, en dat ons meer krag kan ervaar in ons lewens, en dat ons saam met hom kan wandel, en daarom wil hy onder ons wees. Weet jy, hierdie begeerte van God, om onder sy mense te wees, kom van die skepping af. Ons sien hoe dat God, toe hy vir Adam en Eva gemaak het, het hy hulle daar in die tuin van Eden geplaas. En daar in die tuin van Eden het God met hulle geloop. Hy het met hulle gepraat. Hy het vir hulle opdragte gegee. Hulle het gerapporteer aan hom hoe die dag was
Die Bybel sê in die aandwynkie het hy elke dag saam met hulle gewandel. Dit was God se begeerte. Hoekom het God die mens gemaak? God het iemand gemaak met wie hy kon kommunikeer. Iemand met wie hy sy hart kon deel, sy planne kon deel, want hy kon dit tog nie met die diere doen nie. So dit is wonderlik om te dink daaraan dat God hierdie begeerte het om onder sy mense te wees. Hy wil sy teenwoordigheid met ander woorde bekend maak. En dit is waar het begin, alreeds by die begin van die skepping. En dan sien ons hoe dat God later met Abraham, Isak en Jakob omgaan, hoe dat hy hom aan hulle openbaar, en dan gaan dit oor na Moses toe, wanneer God dan ook vir Moses uiteindelik roep om sy volk Israel uit Egipte uit te lei, dan sien ons dat een van die eerste dinge wat die Here doen, is hy gee die wolk en die vuurkolom, en die doel daarvan is, ek is onder julle, ek is by julle, ek sien julle, ek is nie daar bo ver nie, nee, ek is hier sommer baie naby aan julle, en ons weet dat as die wolk beweeg het, dan moes die volk beweeg het, maar as die wolk stilstaan, moet die volk stilstaan. Dit is hoe naby God aan hulle was, dit is hoe naby God nog al die tyd aan hulle wou wees. Ons sien later hoe dat die Here die ark vir hulle laat maak. En in die ark was die 2 wettafels gewees, die 10 gebooie gewees, en die ark was 'n teken van God is onder ons. Dit is my so mooi as ek lees daar in 1 Samuel, hoe dat die Filistyne en die Israeliete in 'n stadium in 'n oorlog betrokke was, en die Filistyne die eerste ronde het hulle gewen, en die Israeliete het gesê, wat's fout, hoekom kan ons hierdie oorlog wen nie, wat gaan aan, en dan sê hulle, dis omdat die ark nie by ons is nie, en die Bybel sê, en hulle die ark gaan haal, en toe die ark in die laar kom, sê die Bybel, het die volk, ek neem aan die naam van die Here geloof en geprys, hulle het sy naam groot gemaak, die Bybel sê, daar was 'n groot geraas, totdat die Filistyne dit in hulle laar ervaar het, en dan vra die Filistyne vir mekaar, wat gaan aan daar aan die ander kant? En dan sê die mense, dit is God wat in die laar ingekom het. En die Filistyne het bevrees geword, want die ark was 'n teken van God se teenwoordigheid. God wil onder sy kinders wees, liewe vriende. Ek kan dit nie genoeg beklemtoon nie. God wil nie daar ver wees nie. Hy wil nie hê dat ons vir een oomblik moet dink, ons is op ons eie, ons is God verlate nie. Nee, hy is by ons, hy is onder ons. En dit is wat hy met sy volk gedoen het. Later sien ons hoe dat God vir Moses die opdrag gee om die tabernakel te bou. En dan op plekke as hulle gaan stilstaan het, dan moes hulle eers die tabernakel opslaan, en hulle moes offers aan die Here bring, en hulle moes die Here aanbid. En die tabernakel was die teken van, God is in ons midde, God is onder ons. Ons weet, dit het weer oorgevloei na die tempelbou. Salomo die tempel gebou, en toe was dit 'n meer vastigheid gewees, as ek het so kan noem, maar die teken van die tempel was, God is onder ons. Ons weet dat Salomo gebid het, en vir die Here gesê het, Here, dat as ons in die veld is, as die volk Israel in die veld sou wees, hulle is besig om 'n oorlog te verloor, maar hulle draai selfs net in die rigting van die tempel, en hulle bid tot U, Here, sal U dan nie asseblief luister nie? Dan sê die Here, dis reg, ek gee dit vir jou. Jy sien, die tempel was die teken gewees, God is in die midde, hy's onder ons. Ons gaan op om met hom te ontmoet, en ons weet, God woon nie in klipgebouwe nie, maar die teken was daar, dat die volk moes nie ver van God af voel nie. So jy sien, liewe vriende, dit is nog altyd God se begeerte gewees, ek kan dit nie genoeg beklemtoon nie, dit was nog altyd sy begeerte gewees, om onder sy kinders te wees, om naby aan hulle te wees, hy wil nie ver wees van hulle nie. En dan kom ons in die Nuwe Testament, en ons sien, nou kom God selfs nog nader, as ek het so kan noem, want hy word mens. Jesus word mens, hy kom woon op aarde, mense kon nou aan hom vat, hulle kon aan sy kleed vat, Maria kon aan sy voete vat, Johannes kon op sy bors lê, hy was nou so binne bereik afstand, dat die mense daar met hom kon kom praat het. Hy het onder ons kom woon, sê die Bybel.
En dis so kosbaar, liewe vriende, dat God so naby aan die mens wil wees, dat God beskikbaar wil wees om met ons te kan praat en ons moet kan terugpraat met hom. Dit is so fantasties, hy wil homself in sy heerlikheid aan ons kom openbaar. En dan, asof dit nie genoeg is nie, kry ons Pinksterdag, na Jesus se hemelvaart, kry ons Pinksterdag wanneer God kom en nie eens naby ons meer kom nie, maar in ons kom woon. Hy wil gemeenskap met ons hê. Hy wil met ons kan praat, elkeen individueel. Hy wil hê elkeen van ons moet sy stem kan hoor en ons moet saam met hom kan leef en saam met hom kan beweeg. Jy sien, dis God se begeerte. So daarom, as u en ek kind van die Here vandag is, dan moet ons bewus wees daarvan, die Here woon in ons. Die Here is nie daar ver nie. Ek hoef nie te skreeu om hom te laat hoor nie. En ek weet soms bid 'n mens hard, wanneer daar benoudheid is, dan bid jy hard, dis verstaanbaar. Maar ons moet nie bid met die gedagte, ek hoop God kan my daar in die hemel ergens hoor nie. Ons moet nie die idee het, Here, waar is jy? Sal jy nie net nader kom nie? Nee, hy's in jou. En daarom is dit so wonderlik dat wanneer elkeen van ons stilte tye hou, dan bid ons nie op hemel toe nie, ons praat met hom hier, hy's hier by ons, hy hoor wat ons sê, en wanneer ons die woord lees, dan praat hy met ons, en ons hoor sy stem, en dit is die Here se begeerte om daardie intieme verhouding met elkeen van sy kinders te hê, dat ons nie vir 'n oomblik moet dink, en dit is ongelukkig hoe baie gelowiges dink, ons dink God is daar ver, en omdat hy daar ver is, voel dit by tye, ja, ek moet Sondag kerk toe gaan, dat ek hom net weer vir hom kan beleef, of ek moet daarom Woensdag aan bid hier toe gaan, dat ek net weer vir hom kan beleef, ek moet na lofprysings aan toe gaan, dat ek net weer vir hom kan beleef, en intussen tyd sê vir my en vir u, ek is elke dag by julle, ek is elke dag in julle, maar julle ignoreer my. Liewe vriende, dit is so wonderlik, as 'n mens dink daaraan, hoe dat God sy teenwoordigheid aan ons wil openbaar. Ons het gespraat oor daar in die tuin van Eden, ons het gepraat oor die ark, ons het gepraat oor die wolkolom, vuurkolom, ons het gepraat oor die tabernakel, en die wonderlikheid is, liewe vriende, dat wanneer die tabernakel klaar gebou was en opgesit was die eerste keer, dan lees ons daar, en die heerlikheid van die Here het ingetrek. God het sy teenwoordigheid sigbaar gemaak. Hy het vir hulle kom wys, ek trek in, ek is hier onder julle, ek is nie daarbo nie, ek is nie daar ver nie, ek is hier onder julle. En dan sien ons hoe dat Salomo die tempel bou, en as Salomo die tempel klaar gebou het, wat gebeur daar? Die heerlikheid van die Here kom trek in. God is hier. Dit is die boodskap wat hy vir ons wil oordra. God is hier, hy is tot ons beskikking, hy is daar om 'n verhouding met ons te kan hê, hy is hier om met ons te kan praat, en vir ons om met hom te kan praat, hy is bewus van alles wat in ons lewens gebeur, ons moet hom nie soek nie, ver gaan soek nie, hy is hier. En dan weet ons, met Jesus se koms, was dit weer eens, Jesus kom na hierdie aarde toe, hy kom in al sy heerlikheid, hy kom in al sy glorie, en hy wys vir Johannes en Petrus en Jakobus iets daarvan, wanneer hy op die berg van verheerliking, wanneer sy hele gestalte verander, en hy die heerlikheid aanneem, wat hy het vir die Vader, sy teenwoordigheid, liewe vriende. En daarom vier ons Pinkster, want Pinkster sê, dat die heerlikheid van God het nou in ons kom woon. Jy sien, ek dink altyd so aan daardie vers, Romeine 3, vers 23, wat die volgende sê, hy sê, ons almal het gesondig, en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God, ontbreek aan die heerlikheid van God, en ek sien dit so, deur wedergeboorte en die Heilige Gees wat in ons kom woon, is God nou besig om sy heerlikheid weer te kom herstel in ons lewens, hy wil sy beeld in ons kom herstel.
Daarom, liewe vriende, die doel van hierdie boodskap is om my en u op te roep tot 'n intieme verhouding met die Heilige Gees. Dat ons sy stem sal hoor, dat ons sy teenwoordigheid sal ervaar. En daarom is daar 'n paar dinge waarteen ons moet waak, wanneer dit gaan oor die Heilige Gees, want hy is die tere Heilige Gees. Die eerste waarteen ons moet waak is, ons moet nooit aan die Heilige Gees dink as 'n ding of 'n krag of 'n identiteit nie. Hy's 'n persoon. Net soos wat God 'n persoon is en as 'n Vader aan ons uitgebeeld word, net soos wat Jesus as 'n persoon en ons verlosser aan ons uitgebeeld word, so is die Heilige Gees God, wat homself in ons kom openbaar as die Vader en as die Seun. Hy woon in ons. En daarom moet ons met hom kan praat. Ons maak dikwels die fout, ons is in 'n diens en dan wil ons bid vir hierdie krag wat moet kom, ons wil bid vir hierdie salwing wat moet kom. Ja, ons moet bid daarvoor, moet my nie verkeerd verstaan nie, maar die oomblik wanneer ons dink dis 'n ding of 'n iets of 'n krag wat moet kom, dan vergeet ons dis 'n persoon. Ons nooi u in, Heilige Gees. Ons nooi u om met ons te kom praat. Ons nooi u om uself aan ons te openbaar. Ons nooi u om u teenwoordigheid te kom vestig. Ons onderwerp ons aan u. Ons buig voor u. Ons wil hê u moet heers oor ons. Maar dan, liewe vriende, moet ons ook waak daarteen dat ons nie die Heilige Gees weerstaan nie. Volgens Handelinge 7:51 Stefanus wat daar praat, hy sê, julle weerstaan altyd die Heilige Gees. Moet hom nie weerstaan nie. As hy in jou werk, as hy met jou werk, doen wat hy vir jou sê. Moenie met jou eie kop dit wil uitbeoordeel nie. Dit is geestelike dinge. As die Heilige Gees met jou werk, is dit 'n geestelike saak. Moet hom nie weerstaan nie. En dan moet hom nie bedroef nie. En hoe bedroef ons die Heilige Gees? Wanneer ons met sonde besig is. Wanneer ons sonde toelaat en ons wil dit nooit bely nie, ons wil nooit daarmee breek nie, ons wil nie erken dat dit is in my lewe nie. Wanneer ek moetswilliglik sonde doen en dit dikwels doen met die gedagte, ag, die Here sal mos vergewe, dan is ons besig om die Heilige Gees te bedroef. En dan, my vriende, die groot waarskuwing is, blus die Gees nie uit nie. Moenie die Gees in jou lewe so uitdoof, deur weerstand te bied, deur sonde toe te laat en om te bedroef, dat jy op die ou einde nie eens agterkom nie. Nee, wat het met Samson gebeur? Die Bybel sê, hy het nie agtergekom dat die Here hom verlaat het nie. Hy het nie agtergekom dat die Gees aan hom onttrek het nie. Arme Saul is vir ons die hartseerste voorbeeld van iemand wat die Gees in sy lewe uitgedoof het. Dat die Gees van die Here het van hom onttrek en die Bybel sê 'n bose gees het van hom besit geneem. En daarom sien ons dat wanneer Dawid sondig, dan bid Dawid, daar in Psalm 51, hy sê, Here, onttrek tog net nie u Heilige Gees aan my nie. Hoekom nie? Want ek het gesien hoe lyk dit in iemand se lewe wat sonder die Heilige Gees is. En so, my liewe vriende, is die uitnodiging vir my en vir u, dat ons in 'n oorgawe sal lewe saam met die Here, dat ons sal oorgee aan die Heilige Gees, dat ons sal toelaat dat die Heilige Gees ons lei, en dat hy vir ons die weg wys wat hy wil hê, ons moet bewandel. En as ons saam met die Gees beweeg, dan gaan ons ook die heerlikheid van die Here ervaar, en dan kan daar Pinkster in ons lewens regtig wees. Pinkster is nie 'n geraas nie, Pinkster is nie wat jy doen nie, Pinkster is wanneer jy die Gees van die Here wat op Pinkster gekom het, toelaat om te heers oor jou lewe, om te heers van binne af oor jou lewe. Gee oor aan hom. Kom ons beleef die Heilige Gees beter, kom ons gee oor aan hom beter, sodat ons saam met hom kan wandel. Kom ons bid saam. Here, ons sê vir u so baie dankie, dat ons net kan herinner word daaraan, dat u het die Gees uitgestort om in ons te kom woon, om u heerlikheid in ons te kom openbaar. U wil naby aan ons wees. Net soos wat u van die begin van die skepping af, saam met Adam en Eva was, so wil u met ons wees. Daarom kom woon u in u kinders.
Help ons dan om nie die Heilige Gees te weerstaan nie. Help ons om nie die Heilige Gees te bedroef nie. En Here, help ons om nie die Heilige Gees uit te doof in ons lewens nie, asseblief. Skenk ons die genade in Jesus naam. Amen. Amen.